Dit lyk na lekker tye. Danny Smoke kuier vandag by ons en ons het sopas 'n stukkie van die musiekvideo vir sy nuwe enkelsnit Naam weggooi gekyk. Danny, dis altyd lekker om jou hier op Goeiemôre Good Morning te hê. Dankie, Rosie. Hoekom speel julle nie die hele ene nie? Weet jy, ontbyttelevisie het maar 'n ander stel reëls as die gewone lewe. Vertel bietjie, waar het die inspirasie vir hierdie liedjie gekom? Wel, ek het die liedjie geskryf eintlik saam met 'n girl. Haar naam is Jolani en my platemaatskappy het nogals 'n cool ding wat hulle doen, wat hulle so skryfkamp doen. Dan kom daar 'n klomp mense bymekaar en dan word jy sommer opgepair saam met 'n random persoon en dan spin jy so wielietjie, dan sê hulle gaan skryf oor dit of gaan skryf oor dit, en toe kom hierdie song uit en toe sê ek vir haar, "Hoorie, ek love it," want sy het daar gesit op die bank voordat ons ingegaan het om te skryf. Toe sê sy vir my, vertel sy so 'n storie en toe sê sy, "Jesus, ek het my naam so weggegooi," en toe sê ek so, "Daai is 'n great title." Want dis vir my 'n baie relatable title. Naam weggooi. Ek dink ons almal het dit al op een of ander manier gedoen. My naam lê al op 'n klomp plekke rond wat ek nog nooit weer kon terugkry nie. Maar ek voel dit is nou maar deel van die grootwordproses. En ek dink, ja, ek dink net weer eens met 'n liedjie soos Naam weggooi, dink ek jy kan dit maak wat jy wil daarmee, maar dit laat my lekker voel. Jy weet, so dit gaan net oor, ja, ek het alweer dit gedoen, maar ek love dit en dit is 'n goeie tyd. Nie necessarily net oor suip die hele tyd nie, maar ek bedoel net oor enige iets. Jy weet, jy het probeer iemand opchat en toe gooi jy jou naam weg want jy trip oor jou eie voete of so iets. Of het in 'n skuifdeur vasgeloop of wat ook al. En die gesigprint sit nog steeds op die venster. Exactly. Presies. Sien jy uit om hierdie vir 'n gehoor te doen op 'n verhoog? Ja, ek dink musiek het so baie verander die laaste ruk in die wêreld verander en ons praat nou buite daaroor, oor AI en oor conspiracy theories, en ek dink wat great is vir my op hierdie stadium as 'n musikant, en was nog altyd my favourite deel, is om live op te tree. En ek probeer my liedjies amper skryf tot 'n mate om te kan sien hoe gaan dit werk op stage en wat gaan die mense ervaar as hulle hulle hard-earned cash betaal het om my te kom kyk. Dan wil ek nie hê hulle moet daar wegstap en dink, "Oh, dit was boring," of "Oh, my hart is nou seer." My werk is eintlik om net seker te maak dat daai mense wat daar geld spandeer het, stap daar weg en hulle voel dalk 'n bietjie ligter as wat hulle was en die kroeg of plek wat ek by gesing het, het baie drank verkoop. Van dan nooi hulle my weer terug. Ja, want hierdie is 'n bietjie van 'n party anthem. Dit is regtig iets wat mense laat wil jol. Ja, laat gaan net 'n bietjie. Jy weet, ek dink ons dra 'n klomp goed saam en ons worry altyd wat ander mense gaan sê van ons. Dis vir my die ergste ding in die wêreld. En ek is een van die dit is een van die goed wat ek ook mee sukkel, is o, wat gaan die mense sê en wat gaan die mense doen? So ek dink net as ek net sê, Hey, ek het my naam weggegooi, maar dit is 'n great tyd." Jy weet, staan op die tafel en dans. En dans. Ja, Elsa. Ja, ons Elsa, sien ek het vir jou. gehoor. Vertel vir ons van 'n tyd wat jy jou naam weggegooi het. Wat jy Hoe lank is hierdie interview? Wat jy mag deel. Ek is onlangs per ongeluk geban by Woodhill Golfbaan, want ek was by 'n golfdag en toe kan ek nie teruggaan in die klubhuis in nie toe ek wil huis toe gaan. Toe het ek regtig 'n baie groot piepie. En toe piepie ek by my kar. En toe so 'n vrou wat my gesien het en toe skel sy my uit. Toe skel ek haar terug uit en toe sien hulle dit op die kameras en toe word ek geban daar. Ek het gaan jammer sê na die tyd. So ek, ja, my naam was vir 'n rukkie daar by Woodhill Golfbaan omdat ek in die parking lot gepiep het. Ek's regtig jammer oor dit. Maar hulle het nou toe jou verskoning aanvaar. Ja, hulle het my weer toegelaat, want ek speel baie golf daar. Ja. Ten minste hoef jy nou nie na 'n ander golfklub toe te gaan nie. So ons het 'n bietjie van 'n quick fire round wat ek saam met jou wil speel vir die perfekte naam weggooi aand. So jy moet een kies of die ander. Okay. Eerste, 'n braai of 'n club night? Wel, my ouderdom nou 'n braai, maar seker 'n club night. Reg? Bier of brandewyn? Brandewyn, perfekte kombinasie vir 'n naam weggooi. 'n Groot kuier of 'n klein groep vriende? Regte klein groep vriende. Goeie antwoord. Wat is erger, jou foon verloor of jou sleutels verloor? Wel, ek het al 15 000 fone verloor, verloor se 4 in 'n jaar. Maar ek dink ek beloof jou, My vrou huil al as ek haar bel en sê jy moet die versekering bel, want ek het my foon verloor, dan huil sy al. Sy sê, "Hoekom weer?" Maar ek dink sleutel is erger. Dink jy? Want ja, dit is 'n mission om 'n sleutel te kry. Die kar is so fancy nou, jy moet hom laat code en En dis duur ook. En die versekering betaal nie altyd as jy Nee. jou sleutels verloor nie, maar as jy jou foon verloor, jou hele lewe is daarop. Jou bank, jou alles, jou social media passwords, dan kan mense daar inlog en net nonsens gaan skryf. Ja, jy weet, ek dra nie eers meer 'n wallet nie. Hoe erg is dit? Ek weet 'n man moet altyd 'n wallet by hom hê en alles is nou op jou foon. Alles. Jy weet. Okay, maybe is die foon erger. Nee, laat ek nou nie jou antwoord verander nie. Okay, jy het my nou convince. Nou, okay, nee. Kan jy het sien ek gesê is 'n draadsitter? sleutels. Sien jy? Sien jy? Okay. Wie is die eerste persoon wat jy sou bel vir 'n groot aand uit? Hammy Wessels. Guarantee. Hoekom? Ja, wel, ek dink dit vir, weet jy wat is vir my die mooiste ding van daai ou? Hy het altyd 'n smile op sy gesig. Ek het hom nog nooit kwaad gesien nie. Ek het hom nog nooit gesien wat hy nie die mooi in iets raak sien nie. So ek dink 'n groot aand of 'n goeie aand is net iemand wat jou laat lag die hele tyd en wat hy's konstant happy. Ek streef so om so te wees. Hierdie ding sal nou so staan, dan sal iemand hier kom en sê, "O, maar hy staan eintlik skeef," dan sê hy sal sê, "Kyk hoe mooi is hierdie ding. Dit lyk so perfek waar." Verstaan, dis 'n mindset ding. So guaranteed Hammy. Ag, dis so mooi. Ek hoop hy sien hierdie. Ja, Ons sal vir hom hy 'n gaan nie. Ons sal vir hom 'n videoetjie maak. So die nuwe album op pad, nuwe goed wat ons kan verwag van Danny Smoke. Ja, so Naam Weggooi gaan ek baie op fokus nou. Hy kom die 12de Junie uit en vir my is dit net, ek het nog 'n paar liedjies wat hierdie jaar gaan uitkom. Ek dink drie van hulle. Albums wens ek kan 'n album maak, want ek voel jy kom op 'n plek wat jy skryf oor iets en dan sit amper Soos 'n daai stadium. samevatting van daai stadium samevatting van van daai. Maar dit is, en dit klink so erg om dit te sê, maar dit is vir platemaatskappye duur om albums te maak, want gewoonlik is daar twee of drie liedjies wat, as jy lucky is, drie wat uitskiet en die res raak weg. So ek hoop ek kan weer eendag 'n album maak. Maar op hierdie stadium net enkelsnitte en baie gig. Jy weet. Waar kan mense jou volg? Net voordat ons Instagram, klaarmaak? Is ek Danny Smoke King. Facebook is ek ook Danny Smoke. TikTok is ek ook Danny Smoke King, want dit alles link met mekaar op. Danny Smoke was for some reason gevat, ek weet nie hoekom nie, maar hulle kan my daar gaan check. En ek probeer altyd aktief wees. TikTok wil nie my video's wys op hierdie stadium nie, maar ek weet nie hoekom nie, maar Ons wys vir jou hier op Goeiemôre, Good Morning. Ons sien julle weer binnekort. Dank.